Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons praat oor geloof en hoe ek en jy ons geloof kan versterk en hoe ons mense van geloof kan wees in moeilike tye. Jesus gee 'n groot uitdaging vir sy volgelinge, sy disippels in Markus 11:22. Hy sê, Jesus het hulle toe geantwoord, julle moet geloof hê in God. Dit verseker ek julle. Julle kan vir hierdie berg sê, mag God jou oplig en in die see gooi en dit sal so gebeur. Al wat nodig is, is dat julle regtig sal glo en nie in julle harte twyfel nie. Daar is al baie geskryf oor hierdie geloofskrifte van Jesus. Mense wat sê, maar ek het regtig geglo en ek het dit nie gekry nie. En dan die hele vraag, het jy regtig geglo op grond van 'n woord en 'n belofte van Jesus, of het jy net 'n pie in the sky gemaak en diep in jou hart het jy nie geglo nie, jy het eintlik gewens. Jy wens dit word waar. Daar's 'n groot verskil tussen wens en geloof, of laat ek sê, daar's 'n groot verskil tussen hoop en geloof. Hoop is, ek hoop iets gebeur. Geloof is, ek weet iets gaan gebeur. Ek leef baie met hoop. Daar's baie goed wat ek hoop gebeur. Maar is nie asof God met my gepraat het en ek 'n vaste oortuiging in my binneste het dat dit gaan gebeur nie. Ek hoop dit gebeur. Geloof is iets anderster. Geloof is 'n vaste wete dat God het met my gepraat in my hart en hy gaan doen dit wat hy gesê het en ek kan met my lewe vashou aan daai beloftes. Dalk moet ek en jy skeiding maak tussen wens en hoop en geloof. En net seker maak, ons is besig met werklike geloof. Want Jesus sê, as jy glo, en God het iets gesê, dan kan jy vir hierdie berg sê, gaan werp jou in die see, en dit gaan gebeur. So, kom ek en jy gaan bid regtig, en ons skryf woorde by God, waarop ons geloof kan bou. Nie ons hoop nie, nie ons wense nie, werklike geloof. Maar dit kom van woorde, wat God vir jou en my sê. Dan is alles moontlik. Kom ons bid vir daai lewende woorde, woorde van geloof wat God vir ons gee. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ons kan net ons lewe bou op vaste geloof, Here. Woorde wat U vir ons sê. Beloftes wat U vir ons gegee het. Nie hoop nie, nie wense nie, nie wensdenkery nie. Nie wat sal lekker wees nie, maar absoluut wat U gesê het. Here, daarom kom ons en sê, ons wil die stem hoor en ons wil luister en ons wil 'n verhouding met U hê en ons wil in geloof vorentoe gaan met woorde wat U vir ons gee. Help ons daarmee, dankie dat ons kan hoor en dankie dat ons met geloof kan leef. In Jesus naam, amen. Goed gaan, sien jou weer.